Vriende, goeie dag. Dit is nie maandagoggend nou nie, maar wanneer jy hierdie videoetjie kyk, sal dit maandagoggend die 1 Maart wees. Dis koffiekuier 340 en ek het nou die beker koffie by my nie. Ek sit nog vanmiddag hier op Sondag die 28ste langs die dam hier naby my ma en my sis se huis en het gedink ek wil sommer klaar vir jou die koffiekuier opneem, want morgenoggend as ons normale koffiekuier tyd het, gaan ek op pad wees al Stellenbosch toe om vir Marie-Louise daar by die koshuis te kan inboek. Ons gaan vandag stilstaan by Johannes die Doper se sterwe, daar in Matteus 14 vers 1 tot 12. En dis 'n baie interessante gedeelte, vriende, wat nogal 'n paar beelde by mens oproep, wat nie noodwendig goed is nie, wat nie mooi lyk nie. Dis 'n prentjie wat 'n mens kan sien wat nogal half, hoe sal die kinders sê, gruesome is. Kom ons lees saam, Matteus 14 vers 1 tot 12. Daardie tyd het Herodes, die heerser, gehoor wat van Jesus vertel word. En hy het vir sy paleispersoneel gesê, maar dis mos Johannes die Doper. Hy het die dood opgewek en daarom werk die kragte in hom. Nou, vroeger het Herodes vir Johannes laat vang, laat boei en in die tronk laat opsluit, en dit het hy gedoen oor Herodias, die vrou van sy broer Filippus, want Johannes het vir Herodes gesê, u mag haar nie as vrou vat nie. Herodes wou hom daaroor doodmaak, maar was toch bang vir die mense, omdat hulle hom, dis nou vir Johannes, as profeet beskou het. Met Herodes' verjaarsdagviering het die dogter van Herodias voor die gaste gedans. Herodes was natuurlijk so in skik met haar, dat hy eet afgelê het, dat hy haar sal gee net wat sy vra. Haar ma, dis nou Herodias, het haar voorgesê en sy het gevra, geef my hierin 'n skottel die kop van Johannes die Doper. Vers 9 lees ons en sê, hieroor het die koning baie sleg gevoel, maar vanweer die eet wat hy voor die gaste afgelê het, het hy opdrag gegee dat aan haar versoek voldoen moet word. Hy het iemand gestuur en Johannes in die tronk laat onthoof en laat sy kop in 'n skottel ingebring en aan die meisie gegee, wat dit weer na haar ma toe gevat het, en sy disciples het sy liggaam kom haal en begrawe, en hulle dit vir Jesus gaan vertel. Dit is nou net tot hier in vers 12. Nou vriende, as ons nadink oor hierdie teksgedeelte, dan moet ons sê dat die dood van Johannes die Doper word eintlik so half vertel as 'n stukkie agtergrond vir die kommer wat Herodes gehad het dat Jesus eintlik die opgestane Johannes die Doper is, omdat hy soveel kragtige dade doen. Hierdie Herodes, dis nou Herodes Antipas, het oor 'n kwart van sy pa Herodes die Grote sy ryk regeer, en omdat toe Johannes hom aangespreek het oor sy huwelik met Herodias, sy broer Filippus se vrou, het hy Johannes aanvanklik in die tronk laat opsluit en toe op die ouend op 'n gruisame wyse laat onthoof op aandrang van sy dogter, hierdie Salome, volgens Josephus. En dit was eintlik teen Herodes Antipas se sin, maar hy het klein koppie getrek, hy wou nie gehad het en die mense sê hy lee eet af en dan gee nie gehoor daaraan nie. Johannes die Doper se dood is eintlik so 'n voorafskaduwing van die dood van Jesus en natuurlik vir alle martelare wat ook ter wille van hulle dood geloof gesterf het. Dink maar byvoorbeeld aan Stefanus, nê, wat ook mos met klippe doodgegooi is ter wille van sy geloof in Jesus Christus. Nou, as mens oor hierdie verhale nadink en soveel martelare wat deur die eeue heen eintlik ter wille van hulle geloof gesterf het, dan sou 'n mens kon vra, maar hoekom het God dit nie anders laat gebeur nie? Hoekom was dit nodig dat hierdie mense letterlik dan moes sterf vir hulle geloof? En op die ouend het ons nie noodwendig die antwoorde daarop nie, maar vriende, kan ons tog sê dat wanneer iemand vir hulle geloof in God sterf, dan word God tog verheerlik daaroor. Dan kom dit tog daarop neer dat mense sê, maar vir so God is die moeite werd om in te glo. 'N God waarin mense regtig bereid is om die hoogste prys ook te betaal, die prys met hulle lewe. En aan die ander kant wil die mens ook sê, dat mense gelowiges wat in Christus sterf, se sterwe is op 'n manier ons eintlik 'n baie kleiner probleem as die ouens wat van hom afvallig geword het of wat nie in hom glo nie. Dink ek het 'n verlede jaar met julle gedeel waar ou Herman Ferreira eendag vir my gesê het, maar gelowige wat in Christus sterf, is ons op die beste plek waar dit kan wees. Ons is in God se ewige teenwoordigheid. En daarom moet die mens amper sê dat die dooie Johannes en Stefanus en noem maar op, is in 'n baie beter verhouding met God as wat die lewendige Herodes was. En ek weet nie vandag wat noodwendig op jou tafel lê nie, wat die dinge is wat jy dalk voel, maar jy betaal 'n prys terwille van jou geloof in Jesus Christus nie.
Eintlik wil ek vandag maar net vir jou sê dat ek en jy daaraan kan vashou. Dat ons op die manier kan seker wees dat wat ook al, watter prys ons ook al betaal vir ons geloof, dit is die moeite werd. Want geloof in God en die vashou aan die drie enige God, Vader, Seun en Gees, is die beste wat ons ooit kan kry. Ek weet nie wat vandag voorlê nie. Ek weet nie wat die uitdagings is wat jy dalk moet hanteer nie. Ek weet nie wat die goed is waaroor mense dalk vir jou wil aanvat nie. Maar mag ek en jy weet as gemeenskap van gelowiges dat ons ook soos 'n Johannes en 'n Stefanus en soveel ander martelare sal kan sê, maak nie saak wat nie. God is my enigste bron van hoop. In Christus kan ek lewe al sou ek ook sterwe. En deur die Gees word ek begelei om ook nou voluit vir hom te leef. Mag ek en jy vandag regtig voluit leef en watter omstandighede ons ook al mag in die oë kyk, sê geloof sal altyd bly vasstaan. Kom ons bid saam. Here Jesus, wanneer ons stil raak voor U, wanneer ons hier in die natuur sit met mense wat nog hier rondom die dam beweeg en ons die wind in die pragtige berge in George kan beleef, dan bring ons aan U die eer. En Vader, weet ons dat U vir ons lief het en dat ons daarom, omdat U vir ons ook U kinders gemaak het, dat ons met U in hierdie verhouding kan leef. Gee vir ons die krag en die genade om te kan volhard. Maak nie saak wat die teenstand is wat ons moet beleef nie, watter uitdagings of geleenthede oor ons pad kom, wat ook vir ons swaar en moeilik is nie, maar dat ons altyd sal sê, terwille van U koninkryk, sal ons enigiets in die oog kyk, al is dit dan ook ons laaste dag hier op aarde. Vader, ons eer U vir soveel Christen martelaar deur die eeuwe heen, wat bereid was om vir geloof in U ook met hulle lewens te betaal. Verheerlik U self, dit bid ons in Jesus se naam. Amen. Vriende, ek hoop jy het 'n wonderlike maandag verder. Ek sal dan môreoggend, Dinsdag, die 2 Maart weer met jou gesels vanuit Stellenbosch. Mooi loop, lekker dag vir julle. Totsiens.